Ek kom van die Heidgehoor trip. Ja. Dit is my trip waar ek behoort. Daar is verskillende beginsels in die ou tyd van ons ou mense wat niks gehad het nie. Toe het hulle begin, hierdie is die tweede opsie van die Nama tradisie. Die eerste ken ek ook hoe om dit te maak. Maar soos die mense ontwikkel, kom daar mos nuwe idees op. Dis daardeur wat ons tot hierdie hut gekom het om dit te behou vir die tradisionele kultuur van ons. Hierdie hut se maak is bietjie moeilik omdat dit agter verskillende fases moet die hut klaargemaak word of die mate gewerk word tot laat hulle oor die hut omgesit word. Gespan word. Jy begin dit in die rivier. Die riet is in die riviere. As die rivier dreineer, dan agter daarna moet jy dophou of die nuwe riete uitgekom het, want die sat word mos gestrooi in die rivier van die volgende plek af waar hulle gewortel het, gaan dit mos nou vorentoe in die rivier. Nou as die reën kom en as die reën verby is en as die rivier dreineer, daarna kyk jy na 'n maand hoeveel van die nuwe riete het uitgekom en daarna moet jy nog dophou die tweede maand. As die blommetjie uitkom op die riet boom daai, dan daai tyd is hy ryp genoeg om uitgehaal te word uit die grond uit om dit te bewerk tot laat dit gaan later die matte word wat jy nou gaan Oortrek. Gaan oortrek. Oor die hut. En dan nou die boom wat gebruik word om die raamwerk te doen. Dit is nou van die aroboom. Ek weet nou hoe sal ek sê van die aroboom nie, maar dit kom van die aroboom boom. Vat ons daardie houte omdat die aroboom die sterkste boom is om die huis om langdurig. Nee, enige boom nie, maar jy vat dit van die aroboom en dan buig jy dit reg rond tot laat jy dit vir die huis voorberei vir haar in 'n ronde vorm. Ouma, Jy nou, spalk dit eintlik in 'n ronde vorm. Vorm, ja. Nou ek verstaan die riete kan nie te droog wees nie. Die riete, jy vat hulle mos nat uit die grond uit. En dan maak jy mos die eerste proses. En as jy die eerste proses klaar gemaak het, dan is hulle nog nat. Dan verdeel jy dit mos in verskillende groottes. Klein, groter, grootste. So deel jy mos in. Want die riete, die matte waarmee jy die huis oordek, het ook verskillende name. So dan vat jy kleines bymekaar, grootes, groteriges en grootstes bymekaar. En daaruit maak jy nou bymekaar om die mat se matte uit te werk. Dit moet so dik genoeg wees om die lengte van die mat wat jy mat uit te werk.